Maats, vandag gaan ons 'n gediggie leer. Die gediggie se naam is Elke Dag. Maar voor ons begin, wil ek julle eers herinner dat daar 'n paar dinge is wat jy moet onthou as jy 'n gediggie voordra. Praat stadig. Ons moenie te vinnig praat as ons 'n gediggie opsê nie. Praat duidelik sodat almal kan hoor. En onthou, wys emosie op jou gesiggie. As jy kwaad of gelukkig is, moet jy dit wys op jou gesiggie. Wissel ook die tempo. Dit beteken ons praat nie op dieselfde stemtoon die hele tyd nie. Praat vinniger wanneer dit nodig is en stadiger wanneer dit nodig is, ook harder en sagter. Dit maak 'n gedig soveel meer interessant. So onthou hierdie paar punte. Kom ons leer gou ons nuwe gedig. Elke dag. Elke dag vee, vee, vee. O nee, nee, nee. Elke dag klere was? Net as dit my pas. Elke dag speel, speel, speel. O ja, dit is die beste deel. Ek gaan nou die gediggie herhaal. Kyk of jy hierdie keer kan saam sê. Elke dag vee, vee, vee. O nee, nee, nee. Elke dag klere was? Net as dit my pas. Elke dag speel, speel, speel. O ja, dit is die beste deel. Maats, ek hoop julle het baie goed geleer en ek hoop julle het die gediggie baie geniet. Ek is sommer baie trots op julle. Next time we will learn a new poem. Volgende keer gaan ons 'n nuwe gediggie leer. But please don't forget to like, share and to subscribe to my channel. Until next time, dankie maats, tot volgende keer, totsiens.